Kritiese hartewaarwinkel wat met die lighting 'n aantal jare gelede begin is. Ter aanvulling van die hartewaarwinkel het die lighting ook 'n nutsman aangestel, die klein werkies in en om die huis op versoek verrig. Die besigheid maak gebruik van Facebook en die plaaslike koerantjie om hulle produkte en dienste te adverteer en hulle inkomste het oor die afgelope paar jare mooi gegroei. Die finansiële jaar eindig op 28 Februarie, dis altyd 'n belangrike datum. En onderneming is vir BTW geregistreer. Jy moet 'n BTW koers van 15% aanvaar. Alle transaksies word met BTW ondernemers gedoen behalwe waar spesifiek anders vermeld. Die boekhouer mevrou Newton het skielik siek geraak en meneer Lighting, wie op haar goed ken, het 'n versoek om hom by te staan om 'n aantal transaksies te boekstaaf. Hy is bewus daarvan dat jy as eerstejaarsrekeningkundige student oor die kennis beskik om hom te help om die 2019 finansiële jaar se inskrywings te finaliseer. Met jou aankoms stop hy 'n stukkie papier in jou hand met die volgende daarop geskrabbel. Die bruto winspersentasie op die koste van goedere is 25%. So kom ons skryf vir ons hierso ons winsformule neer. As dit op die koste is, dan is koste 100, die wins 25 en die verkoopsprys 125. Die besigheid gebruik 'n deurlopende voorraadstelsel. Waardevermindering op alle bedryfsbates is 20% per jaar op die regtyd met toe geen krediet word aan klante toegestaan nie. Alle aankope word met die aflewering daarvan uit die kasregister betaal en Chris het nog nooit 'n oortrokke bankrekening gehad nie. Hy wys jy waar jou kantoor is, gee 'n boks vol groep brondokumente van alle transaksies wat nog ten opsigte van die huidige jaar verwerk moet word. Jy sorteer die dokumente ter voorbereiding daarvan om die transaksies te verwerk. Daar word van jou gevra om die bogenoemde transaksies in hierdie formaat te analiseer. Jy moet dit moet so lyk plus minus het dit opgaan en minus beteken as 'n element minder word. Kyk. Op 4 Februarie ontvang Gries gereedskap wat afgelewer is van Toolshed. Die faktuurbedrag beloop R5750. Faktuurbedrag sluit BTW in. Die merk op die faktuur dat daar 'n 2% vereffeningskorting ontvangbaar is indien die faktuur binne 5 dae na aflewering betaal word. Gries betaal die goedere dadelik met die aflewering en benut die korting. So dames en here, met ander woorde, hy maak onmiddellik gebruik van daardie kontantkorting van 2%. So die bedrag wat hy dan betaal is nie R5750 nie, maar dit is R5750. Kom ons skryf dit vir jou hier in. Maal 98% en dit is gelykstaande aan 5635. So R5750 maal 98% is 5635. Ek haal die BTW uit, so 5635 gedeel deur 1.15 is 15% belastingkoers, is R4900 voorraad debiteer wat bates meer word, maal dan 15%, R4900 maal 15% gee dan vir ons R735. Kwitansie 456, gedateer op 5 Februarie uitgemaak in die Rooikruis vir 'n kontant donasie wat aan hulle gemaak is vir R1150. Geen BTW op donasies nie, so uitgawe rekening donasies word gedebiteer, is 'n uitgawe, maak die kwitheid minder, 1150, die kontant wat op baterekening is word gekrediteer en minder gemaak met 1150. Kwitansie 456 gerateer op 5, daai het ons gedoen. En ek 'n nota wat meneer Lighting op 15 Februarie gemaak het, verf geneem vir my huis. Verkoopsprys R690.000. Nou dames en here, wat moet ek waarteen word voorraad te boek gestel? Teen kosprys, aankoopsprys. So ek moet nou eers daardie ding gaan omskakel na 'n kosprys toe alvorens ek die inskrywing kan doen. Die verkoopsprys is R690 en dit sluit BTW in. So die eerste ding is ek moet BTW uithaal en dan moet ek my winsformule daarop gaan toepas sodat ek kan terugwerk na die kosprys van die goedere toe. So R690 gedeel deur 1.15 gee vir my R600 na die BTW uitgehaal het. Dan as ek my winsformule gaan toepas,
600 maal 100 gedeel deur 125 gee vir my die kosprys van die goedere wat hy geneem het. En dan gebaseer op daardie kosprys gaan ek belasting weer met terugbetaal aan die ontvanger van inkomste, so 15% daarvan is 72. So voorraad word minder gemaak, gekrediteer my bate met R480. Weet jy wie uitset, my laste word meer gemaak, gekrediteer met R72 en die som totaal van daai wil sal 'n debiet wees teen my onttrekkingsrekening staat van finansiële posisie R552. Duplikaatkasregisterstrokies vir die maand toon totale verkope van R287,500. Nou weer eens is 'n deurlopende voorraadstelsel, so ek gaan die verkope te boek stel en dan moet ek my voorraadrekord gaan reg maak daarmee. R287,500 gedeel deur 1.15 gee vir my R250,000. Dis my verkope syfer. Weet jy wie uitset dat my laste gaan meer maak, is R250,000 maal 15%. Die totale bedrag wat ek ontvang het in kontant was R287,500, 'n toename in bates. Dan as ek wil terugwerk na die kosprys van daardie items, dan moet ek die verkope vat nadat ek die BTW uitgehaal het, die R250,000, en dan gaan ek my winsformule daarop gaan toepas. 100 gedeel deur 125 maal R250,000 gee vir ons R200,000. So ek debiteer koste van verkope wat 'n uitgawe is en ekwiteit minder maak en ek krediteer voorraad wat 'n bate is en bates gaan minder maak. Reg, dan jou ontdek die uitdruk van die elektroniese bankstaat binne die volgende lyn items. Op die 3de Februarie, mutatis in vitatis 31050, verduideliking. Korttermynversekering vir die jaar geëindig 31 Januarie 2020. Met ander woorde, ons is nou op 28 Februarie 2019. So ek het daardie betaling gemaak in die begin van die maand, so 1 maand is 'n uitgawe, 11 maande is vooruitbetaal. Die ontvanger van inkomste vra jou egter af of kontant vloei plaasgevind het. En as jy sê ja, dan sê hy, okay, dan sal ek jou toelaat om die volle BTW wat ingesluit was in daardie kontant vloei syfer te eis. So 31050 gedeel deur 1.15 is gelyk aan R27,000. So die verskil tussen R27,000 en 31050 is my BTW. So BTW inset, 'n debiet wat of laste minder maak of bates meer maak. Dames en here, as jy hom onder bates gesit het, dan moes hy nie hakies gehad het nie. Goed. Dan sê ons, as ons 27000 deel deur 12 maande is 'n jaarlikse premie. Werk dit uit op 2250 per maand. So in my uitgawes gaan ek versekerings staat van wins of verliesie 2250 is 'n debiet maak ekwiteit minder. 11 maande is vooruitbetaal. So 2250 maal 11 gee vir my 24750 en daarvoor gaan ek 'n bate in my boeke skep. So vooruitbetaalde uitgawes staat van finansiële posisie debiet, my bates gaan meer word met 24750. En nou natuurlik my bank gaan minder word met die bedrag wat ek werklik betaal het en dit is 31050. 'n Deposito van 7130 mevrou Motseng verduidelikingsdienste gelewer. U sien die ooreenkoms in die bankstaat vasgekram is. Dit stipuleer dat die nutsman instandhoudingswerk by mevrou Motseng se huis moet gaan doen. Die leiding skryf die volgende op die ooreenkoms: 60% van die werk is voltooi op 28 Februarie. Mevrou Motseng is nie vir BTW geregistreer nie. So sy betaal daardie bedrag van 7130. Die ontvanger van inkomste sê, is daar al 'n belastingfaktuur? Ek sê nee. Hy sê, het kontantvloei plaasgevind? Ek sê, ja. Hy sê, hy skop my die BTW wat in die kontantvloei opgesluit lê. So, 7130 gedeel deur 1.15 is 6200 en dit is Gries se gedeelte van daardie inkomste wat hy potensieel kan verdien. So, die verskil tussen 7130 en 6200 is die BTW wat oorbetaal moet word aan die ontvanger wat by laste gaan meer maak met 930. Goed, dan sê ek, van die 6200 kan hulle nog nie alles herken nie, want slegs 60% van die werk is voltooi.
So 6200 maal 60% geef ons 3720 en dit is die inkomste wat erken kan word. So dienste inkomste staat van wins en verlies krediet gaan ekwiteit meer maak met 3720. Nou die verskil wat nou gaan plaasvind, met ander woorde die 40% van die 6200, dit is inkomste wat ek vooruit ontvang het, wat 2480 is, en dit is dan een las in my boeken. So ek krediteer inkomste vooruit ontvang, maak my laste meer met 2480. Kom, ons skryf het hier so, dat jy kan sien waar die cijfer vandaan kom. Sê 6200 maal met 40% is die inkomste waarop hy nog nie geregtig is nie, en daaroor moet hy dit gaan uitskuif na 'n toekomstige periode toe, wat 2480 is. Ok, dan op die 28 februari, property 1, achter die 95, verduideliking hier vir maart 2019. Nou ja, ons is nog in februari, so daaroor is daar hele bedrag voor uitbetaal, ek kan dit nie as 'n uitgawe erken nie, so ek gaan voor uitbetaalde uitgawes debiteer, met die, wat een baterekening is, met die BTW uitgesluite bedrag, so 8395 gedeeld door 1.15 is R7300. Ek kan BTW het echter eis op die bedrag wat contantvloed plaasgevind, so R7300 maal 15% geef vir ons of een afname in laste of een toename in bates. As jy om hier gesit het, sou hy nie hakies gehad het nie. En dan bank word gekrediteer, so my laste word minder met 8395. Die laaste een is op 28 februari, of op 22 februari, Station Express 2990, verduideliking, nog op bande, 28 februari, 50% van die goedere wat aangekoop is. Ok, so 2990 is die bedrag wat betaal is, nee. So ek gaan die BTW gaan eis, so 2990 gedeeld door 1.15 maal 15% is BTW van R390. Dit maak of my las minder of ekonomie as 'n bate gehad het, sonder hakies, 390, wat meer maak nie. Dit is 'n debiet. Dus kom my bates meer maak, my maak laste minder. Dan, wat bly oor? 2990 minus 390 geef my 2600. 50% van 2600 het ek gebruik. So 1300 het ek gebruik. Skryfhoofde uitgawe, die tyd gaan minder maak, staat van mense verlies 1300. En die ander 50% het ek nog steeds. So hy gaan as 'n voorraad item in my staat van finansiële posisie getoon word. So skryfhoofde voorraad voorhande, debiet staat van finansiële posisie 1300.